Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemiddag en baie welkom by Nuus Fokus. Dis Dinsdag 9 Januarie, pas 1 uur geword en in ons nuusbulletin Action SA wil hê die OVK moet die ANC skikking met Ezulweni Investments ondersoek. Green Connection is tevrede dat Car Powership sy plek in die netwerk kwyt is en in rugby die Walliese en Leeu's legende JPR Williams sterf op 74. Action SA sê hy het 'n skrywe gerig aan die OVK se uitvoerende hoof vir partybefondsing George Matlangu om ondersoek in te stel na die ANC se vereffening van skuld van meer as 102 miljoen rand aan Ezulweni Investments. Die ANC het in Desember verlede jaar 'n skikking buite die hof bereik met Ezulweni Investments oor 'n omstrede 2019 kontrak vir verkiesingsmateriaal. Action SA se nasionale voorsitter Michael Beaumont sê Suid-Afrikaners moet weet hoe die skuld vereffen is en of dit ingevolge 'n wettige reëling vereffen is. Despite the fact that this debt arises from a 2019 procurement of election materials, the settlement of the liability in December 2023 makes it squarely in the realm of the provisions of the Party Funding Act, which includes in its definition of a donation in kind, the provision of any good or service at a below market value. Die Green Connection sê hy is tevrede dat Turkye se Car Powership sy plek wat Eskom vir hom in die netwerk uitgehou het kwyt is, omdat hy die finansiële spertyd van 31 Desember misgeloop het. Car Powership het verlede jaar vir 'n tydperk van 20 jaar toegang verkry tot 3 hawens, naamlik Durban, Noura en Saldanha Bay, as deel van die oplossing vir die land se energiekrisis. Liz McDade van Green Connection sê Car Powership is 'n duur en omstrede projek. Even now, if Car Powership wants to go to the back of the queue again, they must remember that we still are challenging the electricity generation license awarded by NERSA and their environmental approvals because we are trying to ensure good governance, which we believe is to the benefit of all people and the environment. Die mededingingskommissie se randmanipulasie saak het 'n groot terugslag beleef toe die mededingingsappelhof 23 van die 28 handelsbanke wat by die ondersoek betrek is vrygespreek het. Die kommissie het beweer die banke en finansiële instellings was betrokke by 'n sameswering om die rand-dollar wisselkoers tussen 2007 en 2013 te manipuleer. Die hof het bevind die kommissie het staat gemaak op vae bewyse en onvoldoende feite om sy saak te staaf. Slegs 5 banke, Investec, JP Morgan Chase, HSBC, BNP Paribas en Credit Suisse sal nou moontlik vervolg word. Misdaadkenners maan Suid-Afrika se polisiediens voer 'n verlore stryd teen misdaad met net 150.000 lede vir 'n bevolking van 62 miljoen mense. Dit is aansienlik minder as die meer as 2,7 miljoen geregistreerde werknemers van privaat sekuriteitsmaatskappye in die land. Suid-Afrika het wêreldwyd een van die hoogste vlakke van geweldsmisdaad. Chad Thomas van IRS Forensic Investigations het die uitdagings bespreek met ENCA en beklemtoon die behoefte dat die vaardigheidstekort aandag moet kry.
When one looks at our police numbers per capita, we've dropped significantly from a high of around 200,000 down to a low of about 150,000. We haven't replaced key personnel within detective services. We've got a critical skill shortage there of about 8,000. Within the DPCI, which is the Hawks, which make up a component of the SAPS, they're only about 50% capacitated. Die DA in Johannesburg sê inwoners smag na daadwerklike leierskap in die stad na die skrikwekkende onstuimigheid in die raad verlede jaar. Johannesburg het verlede jaar 3 burgemeesters en 2 speakers gehad en onder meer 2 rampe beleef. Neerin Petersen van die DA sê die raad sal vanjaar eerste aandag moet skenk aan sy beleidspunte wat dienslewering voorop stel. Buitelandse nuus, die Amerikaanse minister van buitelandse sake Anthony Blinken is vandag in Tel Aviv vir vergaderings met Israeli leiers. Dit is sy 4de besoek aan die Midde-Ooste in 3 maande. Volgens die Guardian sal Blinken probeer om die Israelse premier Benjamin Netanyahu te oortuig om met ernstige onderhandelinge te begin oor 'n naoorlogse regering in Gaza om meer te doen om burgerlikes in Gaza te beskerm en om meer hulp in die gebied toe te laat. Netanyahu het Amerika se voorkeurkeuse van die skepping van 'n verenigde Palestynse staat bestaande uit die Wes-oewer en Gaza verwerp. Sportnuus, die Walliese en Britse leeuwslegende JPR Williams het gesterf op die ouderdom van 74. Die heel agter was een van die uitblinkers van die leeuwstoer van 1974 in Suid-Afrika wat alles voor hom platgevee het en 21 van sy 22 wedstryde gewen het. Die laaste toets teen die Springbokke was gelykop. Williams het ook vir die Leeu's gespeel in hulle toer in Nieu-Seeland in 1971. Hy het Wallis 55 keer verteenwoordig tot sy uittrede in 1981, waarna hy sy loopbaan as mediese dokter voortgesit het. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R18.65 teen die dollar, R20.42 teen die euro en R23.74 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $46.554.95. Die prys van goud is $2033.93 per fyn ons en die prys van Brent 3 olie staan op $77.16 per vat. Dis die nuusbulletin hier op Nuusfokus. Hallo, ek is Johan de Plooy en jou sportnuus vanmiddag trek weg met motorsport. Lucas Moraes het sy eerste Dakar tydrenskof gewen. Die Braziliaanse Toyota renjaer het die 438 km derde traject gewen met net 9 sekondes voor Swede se Matthias Ekstrom in sy Audi, terwyl Saudi-Arabië se Yazid Al-Raji derde geëindig het in sy Toyota om die algehele voorsprong oor te neem. In sokkernuus, Manchester United was te sterk vir die Engelse eerste liga span Wigan Athletic en het deurgedring na die 4de ronde van die FA beker. Diego Dalot en kaptein Bruno Fernandes se doele het aan United 'n 2-0 zege besorg. Hierdie kompetisie is United se laaste kans om die seisoen 'n trofee te wen. Die span sukkel in die Premier Liga en is reeds uitgeskakel uit die Kampioenenliga. Die bestuurder Erik ten Hag sê hy is tevrede met die oorwinning, maar sê hulle kon meer doele aangeteken het. Yeah, we are pleased with, of course, job is done. First half performance we are happy with as well. So the only thing what we could criticize was by halftime the score. It should have been 3-4-1. I think we worked the ball very good. We had a lot of runs behind, and so we created the chances. En in cricket is die tweede seisoen van die SA20 wat môre begin op St. George's Park in Gqeberha. Die verdedigende kampioene Sunrisers Eastern Cape verwelkom die Joburg Super Kings. Alle Proteas sterre sal beskikbaar wees vir die SA20
wat tot 'n einde kom op die 10de Februarie met die eindstryd op Nieuweland in Kaapstad, waar die wenner sal wegstap met 'n stewige 34 miljoen rand. Die eerste seisoen was reeds 'n sukses geweest en voormalige Proteas kaptein en SA20 kommissaris Graham Smith sê die tweede seisoen kan selfs groter wees. Obviously, building into season 2, we've had a little bit more time now. Just my opinion, I think the 6 teams are looking stronger than they were in season 1. There's obviously some incredible local talent and some superstars from around the world that have joined us. We know the competitive nature of our 6 franchises, so we expect the cricket and the cricketing stories to be terrific again this year. En dis jou jongste sportnuus. Johan de Plooy van bulletin.co.za, baie dankie vir die nuusbulletins wat hulle aan ons verskaf. Ons hoofstorie vanmiddag is die DA wat besluit het om minister Blade aan te kla nadat ELTA klankmateriaal en ander materiaal vrygestel het, bekendgestel het, wat daarop dui dat Nzimande moontlik by onreëlmatighede betrokke is. Hier is die DA se Karabo Gagau oor die saak. My name is Karabo Gagau. I am the DA's Deputy Shadow Minister for Higher Education, Science and Innovation. We're here outside the Cape Town Police Station where we've just laid criminal charges against Minister Blade Nzimande for the corruption allegation case that he is facing. We're doing this on behalf of the million of South African students whose futures are interrupted because of the corruption and maladministration happening within his department and NSFAS. We know that we have a 1.1 billion funding shortfall, which means that we have over 87,000 students who in this academic year will not be funded. This is on top of the over 20,000 students who in the previous academic year do not know whether their academic studies are going to continue, whether their allowances are going to still be met, or whether their tuition is going to be faced. We've seen students hungry, without homes, and pretty much depressed across campuses last year, and we're saying enough is enough. We cannot have that happening anymore. Blade must go. This is incredibly important for the Democratic Alliance because, of course, this is about accountability. This is not the first time Minister Blade Nzimande has faced allegations of corruption. And this time we are saying it's important that the South African Police Service, that the SIU, and that Parliament itself must engage this matter. Because, of course, this is not a victimless crime. And if these allegations are proven to be true, it means that the thousands, hundreds of thousands of South African students who were not able to access funding have not been able to access funding because this money is being stolen to fund political parties, to fund politicians. This is the very same thing in this very same vein when Fikile Mbalula admitted that they in fact have spent the past 5-10 years defending the ANC and its presidents against corruption. This is the very same issue that we are facing right now, where politicians are allowed to steal with impunity and they are not held accountable. And that is why we are here today and we've laid these criminal charges, and we are hoping that the South African Police Service will take this matter seriously and they will move with speed because, of course, as I said, this is not a victimless crime. There are thousands of futures who hang in the balance because of politicians who continue to steal public money. We will be making also the same case to Parliament to say that there are platforms and fora which are available to parliamentarians because Minister Blade Nzimande remains a member of Parliament. He remains a minister that is accountable to Parliament, and Parliament cannot simply sit by and let allegations of this serious nature go by without being tested. And that is why we are taking this matter and we've laid these charges, which is only the first step, because we're not going to stop until Minister Blade Nzimande and those who are accused along with him are held accountable for this grave, grave crime. Get help registering to vote at check.da.org.za. Register to rescue South Africa. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal.
Fines for You vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Dinsdag 9 Januarie, dis 1:15, jy kyk nuusfokus hier op Nuuspod en in ons hoofstorie daar die saak oor Blyton se Mandi en die klankmateriaal wat vrygestel is deur Elta. Ek het op die lyn vir Rudy Heineke van Elta om so 'n bietjie meer besonderhede oor daardie saak te gee, waar ons nou na Karabo Gagal van die DA geluister het. Rudy, goeiemiddag, baie welkom by Nuusfokus. Rudy, net so vinnige opsomming van die saak veral vir ons kykers wat nou oorsee is en nou nog nie al die besonderhede het nie, net om hulle in die onderwerp in te bring. Twee klankopnames ontvang van 'n vletjieblaser af, wat gesprekke opgeneem het tussen meneer Ernest Kosa, die voorsitter van NASFAS, en dan twee diensverskaffers. Die een diensverskaffer het ons geïdentifiseer as meneer Tula en Tumba, en hulle het by twee geleenthede bymekaar gekom, en dan nou interne NASFAS sake bespreek, as ook gelde wat van hand verwissel het tussen die diensverskaffers. Daar is byvoorbeeld gepraat van 'n sogenaamde war chest wat gestig is en wat waarin daar geld geplaas is tot die beskikking van meneer Kosa en die minister. Daar is ook melding gemaak van bedrag van omtrent van R1 miljoen wat aan die Suid-Afrikaanse Kommunistiese Party geskenk is, tesame met teehemde en sakke wat die mense gedruk het en natuurlik vir die konferensie van die Suid-Afrikaanse Kommunistiese Party gegee het. En dan was daar ook 'n geleentheid waar een van die twee diensverskaffers gepraat het van gelde wat hulle aan meneer Kosa betaal het, wat eintlik bedoel was en bestem was vir uitgawes op die kontrak wat hulle hanteer vir NASFAS. En dit natuurlik, is baie ernstige beweringe. Ons het al hierdie inligting in 'n verslag saamgestel, want as 'n mens hierdie tipe van inligting kry, dan kan jy dit nie net onder die mat invee en aan 'n pad kyk nie. En hierdie verslag dan nou vrygestel, en dit was op hierdie verslag waarop die minister en NASFAS gereageer het. Ons het intussen hierdie verslag en die bandopnames oorhandig aan die spesiale ondersoekeenheid. En ons gaan ook klagtes lê by die polisie van korrupsie, en dan gaan ons natuurlik ook dit oorhandig aan 'n paar ander belanghebbendes. Nzimandi ontken nou dat dit sy stem is, hy ontken dat hy enigstens daarbey betrokke is. Wat sou jou reaksie daarop wees? Dis waar, meneer Nzimandi was nie, by die vergaderings betrokke gewees nie, hy is nie deel van die mense wat sy stemme opgeneem is nie, so hy is korrek as hy dit sê. Dit gaan meer oor die inhoud van die gesprekke waar hy geïmpliseer word. En dit is wat hy natuurlik ontken. Wat interessant is dat die woordvoerder van NASFAS het gister bekend gemaak dat meneer Kosa erken dat hy was deel van die gesprekke gewees en dat hy daar was. En dit is natuurlik deurslaggewend vir die egtheid, om die egtheid te bewys van hierdie opnames. Dit help baie daarmee. Ek dink as meneer Nzimandi ontken en hy het ook gedreig om regstappe teen Elta te neem, dan moet hy miskien ook daaraan dink om regstappe te neem teen die twee persone met wie meneer Kosa daar vergader het. Rudy, die DA het ons nou net pas voor ons met jou gesels het gehoor by monde van Karabo Gagal dat hulle klagtes gaan lê. Ek sien Action SA wil ook klagtes lê. Ek weet nie of hulle dit inderdaad al reeds gedoen het nie. Jy het pas genoem dat julle wil klagtes lê en daar sal waarskynlik nog 'n string ander belanghebbendes wees.
sou mens die goed naderhand saamgooi? Ja, wat gewoonlik gebeur as daar verskillende partye is wat klagtes lê op dieselfde aangeleentheid, dan kombineer hulle natuurlik hierdie dockets en jy weet word dit dan basies een klag. Ek het gesien dat die DA het volgende klagtes gelê in Kaapstad. En ek dink jy weet ek ondersteun dit. Daar was ook die afgelope naweek baie studenteorganisasies en studente wat jy weet die oproep ondersteun van meneer Nzimande en meneer Kosa om te bedank. So dit is nie jy weet net 'n alleen stem van Eltaag nie. Ek dink hierdie opnames en hierdie verslag wat ons saamgestel het, is maar net die laaste stukkie strooi wat die kameel se rug gebreek het. Dis Rudy Heineke, Rudy baie dankie van Elta om net vir ons so klein bietjie meer agtergrond te gee oor hierdie saak. Ons hou die saak dop en ons praat later weer met jou. Rudy, baie dankie vir jou deelname. Dankie Isak, ek waardeer jou uitnodiging. Groetnis. Rudy Heineke van Elta wat met ons gepraat het. As ons terugkom, dan sit ons die volgende storie op ons spyskaart hier op die tafel. Dinsdag 9 Januarie 1324, jy kyk nuus fokus hier op Nuuspod en ek het op die lyn het ek vir Hugo Creer, energiekenner, die minister van energie sake, Gosiensa Ramaggopa, het vanoggend 'n media konferensie bietjie vroeër, is ook al meer as vanoggend, net onlangs hier by middag se kant media konferensie gehou. En daarin erken dat die kragstelsel, die kragverskaffingsstelsel van Suid-Afrika op die oomblik steeds betroubaar en broos is en dat hy ook gesê het Suid-Afrika se kragstelsel het baie probleme. Ons gesels nou hieroor in die lig van Gwedi Mantashe se noodkragplan van 2020 wat net 20% van die teiken haal volgens kritiek wat die afgelope tyd gelewer is en dan nou ook hierdie kommentaar van die minister van elektrisiteit Gosiensa Ramaggopa. Hugo, jou kommentaar op hierdie plan wat as gebrekkig beskou word. Ja, wel, ek dink is gebrekkig is nog verkeerde woord. Ek dink is 'n plan wat 'n realiteit ontmoet het. Mense het heeltemal te groot verwagtinge vir wat mense so vinnig kan doen aan elektrisiteit. En ons het 'n vorige plan gehad, gesê het ons gaan groen en wind en allerlei dinge wees en nou hardloop ons in die realiteit terug en ek het nou voorheen op die program gesê en ek gaan nou maar weer nie gehoor sê, die vinnigste manier om uit beerdkrag uit te kom vir Suid-Afrika is om ons steenkoolstasies reg te maak. Minister Gwedi Mantashe se geïntegreerde hulpbronplan het nou uiteindelik erken ons moet ons steenkoolstasies verleng en langer loop. Volgens my gaan ons nog op steenkool wees vir ten minste 20 jaar. Ek weet ek is 'n ketter vir die groen mense as ek dit sê, maar ek sê nou maar net wat ek dink. En ek dink ek het die oorvinding om te sê wat ek dink hierso. En die ander ding wat ek nog nie noem in hulle planne is nie. Hulle praat nou nog nie van 2000 megawatt se verlate en gebreke steenkoolstasies soos Duva 3 en 3 sekere stasies ensovoorts wat hulle nou ook kan begin regmaak sonder om ekstra beerdkrag in te bring. Die rede hoekom ons beerdkrag het in Suid-Afrika is omdat ons nie 'n reservekapasiteit by Eskom het nie. Daar's nie vet in die stelsel nie. En as jy nie eers gaan regmaak wat fout is nie, kan jy nie net so vinnig nuwe goed insit nie. Die groen ouens het nou gehardloop aan die einde van die transmissielyn. Die transmissienetwerk is vol waar hulle beplanning gehad het. Dis nou maar net die verder feite van die situasie. So jy sê dis steenkool nog al die pad en eintlik is Gwedi reg daaroor.
Hy sy plan het tekortkominge, kom ek kritiseer hom met ook. Hy het nie sy aannames gegee nie. Hy het nie gesê wat se koste hy vir kernkrag en wind en son aanvaar het in die stelsel nie. Maar die feit dat hulle steenkool gaan verleng is reg. Hy het ook uiteindelik tot sy sinne toe gekom en aardsgas nou genoem. Die vinnigste wat ons ekstra mergings kan kry in die stelsel, kan kry, is ons het omtrent 5000 megawatt ekstra nodig voor ons kan begin om regtig die steenkool te herstel. En die vinnigste om dit te kry is aardgas. En voor jy jou groengoed op skaal kan insit, het jy eintlik jou battery reeds nodig. Dis kom die Chinese eers waterstoring gebou het voor hulle groengoed geïnstalleer het. Die Amerikaners het eers aardgas ontwikkel toe groen gegaan. Ons kan nie groen gat sonder die battery nie. En die battery is aardgas op die oomblik. En die battery is water. Suid-Afrika se watertekort te laat. So die harde realiteit is tot ons daai goed nog nie reg het nie, is die enigste alternatief vir ons harde ou steenkool. Ons het ook ander dag daaroor gesels, daar kan jy net vinnig weer vir ons soontoe vat oor kernkrag, ook een van daardie verbode woorde. Ja, ek is 'n groot ketter, ek is steenkool en 'n kernkragketter hierso. Kyk, kernkrag, die stasie gaan nie nou kom nie. Kom ons aanvaar dit net, maar hy vat omtrent 10 jaar van die punt van beplanning af. En as jy hom reg beplan, kan jy hom in 5 jaar bou. In Afrika gaan ons miskien bietjie stadiger bou. Kernkrag is 'n goeie oplossing vir die mediumtermyn, maar nie vir die korttermyn nie. Hoekom? Suid-Afrika het nog steeds 'n konstante lading nodig vir elektrisiteit. En ons moet daaraan dink oor die langtermyn om ons steenkoolstasies met kernkrag te vervang. Die ou totale strategie van Suid-Afrika van energie is altyd gewees steenkool in die laafveld en in die hoëveld en kernkrag om die kus. Maar nou omdat die ouens wat sien dit is, kan ons nog groen en wind insit. Maar kernkrag moet deel wees van die oplossing en gaan kyk nou in Frankryk gaan ons nou omtrent 6 nuwe kernkragstasies bou by Aanlyn in die noorde, gaan by breekwerk en ons mik vir 14. So mense wat my sê kernkrag se ou tegnologie, dan vra ek vir jou, hoekom dink die Franse regering anders op die oomblik? Is ons hardkoppig of weet ons nog waarvan ons praat? So, as ek vir jou luister, Hugo, dan klink dit vir my, ons sê vir Suid-Afrikaners, julle gaan moet aanvaar beerdkrag is vir nog 'n baie lang tyd deel van julle lewe. Dit gaan waarskynlik eers ons kinders wees wat die voordele van hierdie nuwe planne gaan smaak indien dit sou realiseer. So, as jy reg onthou, as ek die eerste keer op die program was, Isak, het ek vir jou gesê dit gaan ten minste 3 jaar vat om uit beerdkrag uit te klim. Nee. En ons is nou so jare in die pad af en die regering het nog nie al die besluite eers gemaak nie. So die regering se eie teiking sê nou 5 jaar. Dit klink vir my bietjie meer realisties as die vorige planne wat gesê het ons gaan môre en oormôre regkry. Die realiteit is, dit vat lank om 'n steenkoolstasie te overrol. Ons nie meer ondervinding nie, so gaan ouens nie met oplei ensovoorts. En ons moet nog aardgaskapasiteit bou. Suid-Afrika is die enigste een van die G20 lande wat nog nie aardgas op skaal het nie. Hoekom? Want ons het net groen gegaan. Dr. Frans Kronje van die Instituut van Rasseverhouding by Nou Sosiale Navorsingsinstituut het in die begin van die jaar het hy vir my gesê, die fout wat ons maak en die rede hoekom ons beerdkrag het is nie as gevolg van korrupsie en swak bestuur en wanbestuur nie. Ja, dit is daar. Dis die rede omdat ons wegstap van ons steenkoolstasies. En tot ons nie daai fout wil erken nie en die steenkool reggemaak nie, kan ons nou maar net aanvaar hoe die situasie gaan voortgaan. Hugo, voordat ek vir jou groet, kom ons gesels gou as 'n laaste deel van hierdie gesprek oor iets wat nie noodwendig te doen het met die gesprek waarmee ons wat ons nou gevoer het nie, maar wat daaruit voortvloei is daardie gewaande Russies-Suid-Afrikaanse kern ooreenkoms. Ja. Jy het 'n artikel daaroor geskryf en jy sê daar was nooit so 'n kernooreenkoms nie. Kan ons gou by jou hoor hoekom jy so sê? Ja, ek het na die joernalis Catherine Moon dink ek of Moon, wat die boek geskryf het oor die ding, het net nie verstaan wat sy nagespoor het nie. Ons het 'n koöperatiewe ooreenkoms met Rusland destyds geteken vir 'n 9,6 gigawatt kernkragstasie. Maar wat sy nie in haar boek noem, ons het 1 maand later met Frankryk en 'n maand daarna met China ook een geteken. 'n Koöperatiewe ooreenkoms is die eerste stap voor jy 'n voorstelsversoek uitsit.
En toe die voorstelversoek van Eskom, as jy nou gaan kyk en ek kan op my artikel gaan kyk, sê nie dit is 'n Russiese kernkragstasie nie. Dit sê dit moet 'n kompeterende een wees. Ek het ook by die vorige hoof van die Suid-Afrikaanse regulatoriese owerhede verslag gekry, waar hy my gesê het, hy het gevra vir haar, waar is die bewyse dat ons 'n ooreenkoms met Rusland gehad het? Tot en met vandag toe nog is daar geen dokument in Suid-Afrika wat wys dat daar ooreenkoms tussen Jacob Zuma en Vladimir Putin was nie. En al het hulle informeel in die donkerte gepraat. Dit is nie hoe die proses werk nie. So hulle het heeltemal die publiek mislei. En ek wil nou dit bysê, het ons in 2016 kernkrag begin bou, sal ons nie nou beerkrag gehad het nie, ons sal binnekort daar uitgestap het. So die ouens wat daai storie geglo het en die media wat hom herhaal het, ek hou hulle, net en die groen mense wat hom geblok het in die hof, ek hou hulle verantwoordelik vir beerkrag op die oomblik. Hugo Creer, as ons 'n bietjie meer tyd het, dan gesels ek en jy in meer besonderhede daaroor vir 'n lekker stewige onderhoud. Baie dankie dat jy tyd gemaak het vir Nuusfokus. Baie dankie, Sak. En baie dankie luisteraars. Dis Hugo Creer wat so met ons gesels. Ons gaan na internasionale nuus toe en net hierna dan praat ek met Jaco Kleinhans. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Jy's terug by 'n Nuusfokus, dis 13:34 oor net bietjie minder as 'n week op 15 Januarie, dan begin die benoemingsproses in die stryd om die Amerikaanse presidentskap. En hoewel die verkiesing eers op 5 November plaasvind, sal geregistreerde Republikeine in die deelstaat Iowa reeds op 15 Januarie die eerste Amerikaanse kiesers wees wat die proses begin om 'n presidentskandidaat vir hulle partye te benoem. Ons het lanklaas Amerikaanse politiek gesels en ek kry vir Jaco in. Jaco Kleinhans, hoof van internasionale skakeling by die Solidariteitbeweging, om so 'n bietjie vir ons te beduie waarheen gaan hierdie wedloop nou. Jaco, goeiemiddag, baie welkom hier by Nuusfokus. Ja, goeiemiddag Isak, lekker om met julle te gesels. Jaco, wat die demokrate aanbetref, lyk dit vir my Joe Biden is nou maar onverstaanbaar, die ou wat gaan deurgaan. Daar's nie eintlik iemand wat hom gaan aanvat nie. Maar aan die Republikeinse kant lyk sake so klein bietjie anders, hoewel Donald Trump stof in die ander se oorskop, is daar 'n paar permutasies wat dinge kan verander, nê? Ja, absoluut so Isak, jy is heeltemal reg. Kyk, Joe Biden is ongewild, jy weet, hy is president met baie lae steunvlakke, omtrent 40% van Amerikaners is tevrede met hom, 60% is ontevrede. Ek kan ook vir jou sê dat in die geskiedenis van Amerika is geen eerste termyn president tot 'n tweede termyn verkies met sulke lae steunvlakke nie. So sou Joe Biden herkies word op die 5de November, sal dit die eerste keer in die geskiedenis wees dat iemand met net 40% goedkeuring van kiesers wel tot 'n tweede termyn herkies word. Maar nou, ons het ook die afgelope paar jaar gesien dat tussen Joe Biden en Donald Trump 'n hele paar van hierdie historiese reëls oor Amerikaanse politiek herskryf is. Donald Trump sekerlik 'n deel van hierdie prentjie, maar net oor Biden nog een of twee dinge. Die rede natuurlik hoekom Biden so maklik die demokratiese kandidaat gaan wees, is omdat hy tans die sittende president is en demokrate glo dat hulle met Biden natuurlik dan kan slaag om weer vir Trump te klop soos in 2020. Die demokrate wil nie hê dat daar 'n stryd binne die party moet ontstaan nie, en daarom sien ons dat geen
van jou geloofwaardige uitdagers, moontlike mense wat vir Biden kon uitdaag, sien maar die gouverneur van Kalifornië, Gavin Newsom of wie anders ook al, dat niemand van hulle na vore getree het nie. So Biden het nie regtig wesenlike uitdagers nie. Hy het net 2 mense wat teen hom staan en nie een van hulle 2 voer werklik waar 'n baie goeie veldtog nie. So, mens kan aanvaar dat Joe Biden die demokratiese kandidaat gaan wees. Dan wil ek vir jou sê, kan 'n mens eintlik ook aanvaar dat Donald Trump die Republikeinse kandidaat gaan wees. Daar is natuurlik, soos jy ook genoem het, waarskynlik 1 of 2 redes hoekom dit nog kan verander, maar op hierdie tydstip dink ek is dit baie onwaarskynlik dat Trump nie die kandidaat gaan wees nie. Trump geniet die steun van meer as 60% van Republikeine. In al die deelstate is hy voor in die peiling, so hy behoort in hierdie voorverkiesings baie goed te doen en hy behoort teen die middel van Maart reeds genoeg stemme te hê om 'n kandidaat te word. Met ander woorde, hy sal dan reeds meer as die helfte van die afgevaardigdes na die party se konvensie wat later vanjaar in Milwaukee plaasvind. Hy sal meer as die helfte van die afgevaardigdes dan reeds aan sy kant hê. Trump het natuurlik heelwat ander uitdagings, né? Hy het 91 klagtes in howe teen hom, strafregtelike klagtes, vervolging wat gaan plaasvind. Hy gaan baie in die hof wees die volgende paar maande. Maar ek wil ook vir jou sê, Isak, dit lyk nie asof dit op hierdie stadium 'n duik maak in sy steun onder Republikeine nie. Maar dis nou wat ek vir jou wil vra. Ek kan sien dit doen niks aan sy steun nie. Maar nou is daar nou al state wat deur middel van hofbevele nou nie vir hom op kiesbriewe mag plaas nie. Wat beteken dit, Jaco, vir ons gewone ouens wat dit nou nie heeltemal verstaan nie? Kyk, ek dink wat ons moet aanvaar is dat die demokrate wil natuurlik graag vir Donald Trump volledig aan die een kant probeer diskrediteer, maar aan die ander kant wil hulle natuurlik probeer verhoed dat hy die kandidaat is in November. Want onthou, die peilings wys ook dat Donald Trump voorloop teen Joe Biden. Ek wil vir jou sê, as die verkiesing vandag plaasvind, dink ek het Trump 'n beter kans om te wen as Biden. Onthou in die 2020 verkiesing was Biden altyd in die peilings voor teen Trump en uiteindelik het Biden gewen. Sover die afgelope paar maande is Trump in die meeste peilings met 1 of 2 persentasiepunte, selfs soms 5 persentasiepunte voor teen Biden. Selfs die huidige adjunkpresident Kamala Harris het oor die naweek in 'n televisieonderhoud gesê dat sy slapelose nagte het oor die moontlikheid dat Trump wel die verkiesing kan wen. Ons sien dat verskeie senior demokrate in die afgelope paar dae gesê dat hulle baie bekommerd is daaroor dat Trump 'n goeie kans het om die verkiesing te wen. So wat demokrate wil doen, hulle wil deur hofsaake en dan deur verskeie ander regsprosesse probeer verhoed dat Trump uiteindelik deelneem of dat hy in alle deelstate kan deelneem. So ons sien in sommige deelstate soos Colorado en Maine dat die demokrate wat daar in beheer van die verkiesingsproses is, dat hulle probeer om Trump se naam te verwyder van die stembrief. Hierdie sake is reeds verwys na die federale Hooggeregshof. En ek dink ons gaan waarskynlik baie vinnig 'n uitspraak sien in hierdie saak, waaroor daar beslis sal word, kan 'n deelstaat se regering 'n presidentskandidaat verwyder. Indien die federale Hooggeregshof beslis dat dit gedoen kan word, dan gaan ons baie meer daarvan sien. En dan gaan ons waarskynlik sien dat Donald Trump in verskeie deelstate nie op die stembrief verskyn nie. Dit gaan natuurlik die spelreëls heeltemal verander, hoewel dit meestal sal wees in deelstate waar Joe Biden in elk geval sou wen, want dit is waar die demokrate ook in beheer is. Indien die federale Hooggeregshof, soos wat ek verwag, beslis dat 'n deelstaat dit nie kan doen nie, dan gaan niks van dit natuurlik voortgaan nie. Dan sal Trump in al 50 Amerikaanse deelstate wel op die stembrief wees. Ek dink is wel belangrik om goeie regspraak hieroor te kry. Die probleem ongelukkig hiermee is natuurlik die verpolitisering van die howe in Amerika. Die feit dat 'n federale Hooggeregshof oor iets so omstrede soos hierdie 'n uitspraak moet lewer. Ons het baie sulke uitsprake die afgelope tyd gesien en ons sien toenemend dat politici en politieke partye, beide Republikeine en Demokrate, natuurlik die howe gebruik in hierdie stryd wat hulle teen mekaar het, en dit veroorsaak ook dat die howe baie van hulle geloofwaardigheid verloor. Jaco, daar's 'n ander ding wat ek vir jou wil vra, en as mense dit nou kan regkry, dan moet 'n mens nou probeer om vir 'n oomblik te vergeet of jy nou pro
of anti-Trump is, as ek vir jou hierdie vraag vra. Maar ek het vanoggend 'n artikel gelees, 'n rubriek, 'n Netwerk 24, wat ek vir jou moet sê, in alle eerlikheid, seker een van die domste artikels is wat ek ook ooit gelees het, maar wat vra, hoe lyk 'n tipiese Trump-ondersteuner? Ek het dit ook gelees. En wat vir my bekommerd maak van 'n artikel soos hierdie, en 'n klomp ander goed wat ek al gelees en gesien het, is dat hier duidelik weer een van daardie onbillike persepsiebeelde gebou word van iemand soos Trump, omdat hulle nie van hom hou nie, en vergeet nou of jy pro of anti-Trump is, maar so 'n artikel kan tog om den dode nie billik wees in objektiviteit nie. Glad nie. Dis eintlik tragies, Isak, en ek dink dit is hoekom dit dan tot so 'n skok kom vir mense as gebeur wat in 2016 gebeur het en Donald Trump word wel verkies as president, of soos wat ons gesien het 'n paar weke gelede in Nederland, toe Geert Wilders en sy party voor die vryheid skielik die verkiesing in Nederland wen, dan is mense verstom en vra hoe het dit gebeur. Die artikel op Netwerk 24 is verstommend. Dit is eenvoudig vol onwaarhede, dinge wat glad nie waar is nie. Daar word 'n hele lys van dinge aan Trump toegeskryf wat op hierdie stadium suiwer beweringe is. Daar word byvoorbeeld in die artikel gesê dat hy nie verder sake mag doen in New York nie. Dit is glad nie waar nie. Dit is wel wat die prokureur-generaal in New York wil doen, maar hulle het nog glad nie daarin geslaag nie. En ek kan nou 'n lang lys van voorbeelde gee wat 'n sielkundige van Somerset West, Dr. Scholes, in hierdie artikel in Netwerk 24 skryf. So 'n hele klomp onwaarhede, maar wat vir my die ergste is van hierdie artikel, en dit vergelyk baie sterk natuurlik met soortgelyke artikels wat jy ook in ander internasionale media gesien het, is hierdie neersien op Trump-kiesers. In hierdie artikel in Netwerk 24 word Trump-kiesers beskryf as plattelandse, arme mense met 'n lae vlak van geskooldheid, en dan word daar ook na hulle verwys as mense wat tipies baie keer rassisties sal wees. Nou om jou 'n idee te gee, die New York Times, wat een van jou meer linkse koerante in Amerika is, het die afgelope naweek geskryf dat volgens die huidige peilings lyk dit of Trump die hoogste persentasie steun onder swart Amerikaners en Amerikaners van Latyns-Amerikaanse afkoms gaan kry vir 'n Republikeinse presidentskandidaat sedert die Amerikaanse burgeroorlog. Nou dit is meer as 140 jaar gelede. So Trump, dit wys ook, baie peilings wys dit, in die New York Times se eie peilings wys dit, dat Trump baie meer steun gaan geniet onder swart Amerikaners van ander minderhede, en dat Trump se steun definitief nie beperk is, soos wat daar beweer word, tot hierdie arm, swak opgevoede, rassistiese blankes op die platteland van Amerika nie. Jy kan in elk geval nie met so 'n groepering 'n verkiesing wen nie. Daardie groepering mense wat op die platteland bly is 'n klein minderheid. So, maar om kiesers so te gaan verneder is natuurlik is verstommend, jy weet, want ek wil hierdie sin gou vir jou lees, want dis vir my uiters kommerwekkend, in een, dat sielkundige so 'n sin kan skryf, twee, dis 'n sin wat deur baie ander geleerde en opgeleide mense in hierdie debat al gebruik is, ek het dit al gesien, maar hy sê, hulle leef in kulturele isolasie, en die kruitaal wat Trump gebruik vind aanklank by hulle. Hulle vergewe hom ook maklik vir sy seksuele eskapades of neerhalende uitsprake teenoor vroue, want geweld en diskriminasie teen vroue kom ook in hulle eie omgewing voor. Ja, dis eintlik verstommend, jy weet, want as jy 'n vergelyking gaan tref, Isak, tussen die gebiede in Amerika, die distrikte, die counties, wat in 2020 vir Donald Trump gestem het, en dan die distrikte of counties wat in 2020 vir Joe Biden gestem het, dan is die misdaadkoers, dit sluit in geslagsgeweld, soos verkrachtings, ook moord, ander ernstige misdade, is wesentlik hoër in die gebiede wat vir Joe Biden gestem het, omdat dit natuurlik dikwels stedelike gebiede is. Die misdaad is veel laer, en dan ook geslagsgeweld baie laag in jou plattelandse gebiede en jou voorstedelike gebiede. Dis tipies die gebiede wat vir Trump gestem het. Trump se steun lê in voorstede,
en plattelandse gebiede. So hierdie bewering weer eens wat gemaak word is natuurlik volledig onwaar. Die probleem met geweldige misdaad ook teen minderhede, byvoorbeeld die geweldige hoë moordkoers onder swart mense in Amerika, waaroor baie swart leiers hulle voortdurend uitspreek en hulle kommer uitspreek, vind geplaas in gebiede waar Trump nie jy steun het nie, jy weet. So, om dus te beweer dat iets soos geslagsgeweld algemeen is onder Trump-ondersteuners, is eintlik verstommend. En dit dra natuurlik by tot presies die rede hoekom Donald Trump so gewild is en hoekom Donald Trump so goed doen. Want hierdie mense raak al hoe meer kwaad. Hierdie mense wat so vernederend na verwys word, so vernederend oor gepraat word, jy weet, asof hierdie mense eenvoudige klomp dom agterlike plattelanders is, jy weet. Terwyl, as jy nou Amerika besoek, ek was net in die afgelope jaar 2 keer in Amerika gewees, en jy ry deur Amerika en jy praat regtig baie met mense, en ek het met honderde Trump-ondersteuners gepraat, is dit maar gewone werkende mense wat in voorstede bly en in dorpe bly en in kleiner stede bly. Maar die een ding wat deurgaans 'n rede is hoekom mense vir Donald Trump stem, is omdat hulle sê hulle voel vervreemd van hulle federale regering. En hulle voel Trump is die soort van dwarsou, die ontwrigter, die ou wat sal instorm en die nodige hervormings in werking plaas, al is dit dan ook ekstreem, omdat mense werklik waar voel dat daar so vervreemding tussen hierdie elite ingetree. En hierdie elite is dan baie keer ook hierdie kommentators, hierdie kenners en mense wat hulle self so graag op televisie en in die media uitspreek, jy weet, en so vernederend praat oor hierdie kiesers. Jaco Kleinhans, ons moet nog in 'n stadium 'n lekker indringende gesprek daaroor hê. Dankie vir jou tyd hier op Nuus Fokus, ek waardeer dit baie. Dankie, Isak. Dis Jaco Kleinhans, hoof van internasionale skakeling by die Solidariteit Beweging. As ek terugkom, dan gesels ons oor besoedeling op die Vaalrivier. (13:49), jy kyk na Nuus Fokus hier op 'n Nuuspod, en in ons volgende storie, die nie-regeringsorganisasie Save Our Vaal Environment doen 'n dringende beroep op die regering om in te gryp in die krisis met waterslaai, 'n aggressiewe indringer wat soos 'n mat oor die water van die Vaalrivier groei en alle lewe in die rivier doodwurg. En ek gesels nou hieroor met Maureen Stewart van Save. Maureen, good afternoon. Welcome to Nuus Fokus. Thank you very much, and good afternoon to you and all your listeners. In my best Free State English, I'm going to try and let everyone understand what this problem entails. But I think you are the best person to do that. So please tell us what is happening to the Vaal River. Okay. If I might mention that Save the Vaal Environment is an organization that's been going since the early 2000s, and our main aim is to stop pollution of the Vaal River in the area between the Vaal Dam and Parys. A lot of our work recently has been involved with the dysfunctional sewerage works, particularly of the Mfuleni Local Council. But now we're encountering another problem, which is water lettuce, and it's actually an offshoot of the sewage situation in the river, the sewage pollution in the river, because water lettuce grows where the nutrients are high, and that has happened. And it was first seen in about 2021 in the Suikerbos River near Tjekrekening, and no action was taken.
and it broke away, and it has happily flowed down the Vaal River. It is now a crisis in the area between Vereeniging and especially in Loch Vaal and the Rietspruit. We are very concerned about it, not only because of the recreational aspect and the environmental issues, because water lettuce does take oxygen out of the water, so that's a problem. But it's a bigger problem than that, because the water plus the water lettuce is going through the barrage into the Free State area and right down to the Orange River. This could have a major impact on irrigation systems of farmers, because this lettuce floats on the water, but it has quite long tangled roots. And it is an alien species. We don't want it in our rivers. It certainly has taken hold of rivers in KZN to a large extent, and it's just recently that it's hit the Vaal. So what we have done, we believe that there are certain national departments that have responsibility to coordinate a national effort to prevent this water lettuce from exploding as it has done, in the Vaal River. We've written to the Ministers of Environmental Affairs, to Water and Sanitation, and also to Agriculture and Rural Development, and we're eagerly waiting their response. We're also in communication with Rand Water, because they also have a responsibility in terms of water quality in the Vaal River. So that's where we're at. There's no solution to talk about at the moment, but we're hoping that the national government will see the problem and see it from a perspective of what it will do to local economies. Because apart from agriculture, this weed, and it's an alien weed, will also impact on job creation and tourism. Tourism offers great, job creation potential in the Vaal, but people don't want to come down to see a carpet of water lettuce on the water. So that's where we're at, at the moment with it. And do you get any response from the relevant authorities? I've just had an acknowledgement from the Director General of Water and Sanitation that they have received my letter, but nothing else. So we're relying now very much on spreading the word to actually create pressure on government to do something about this. And how long do we have to save the river? How much time is left? Well, the longer the time, the river is problematical already in terms of pollution. The problem with the water lettuce is that it dies off in cold conditions, but it drops millions of seeds which lie dormant in the river before it dies off. And when the warmer weather comes and the water warms up, then these seeds just explode and expand in vast carpets of green across the river. It is a serious problem. It will also, people can't throw fishing rods in, and a lot of people in the poorer communities depend on catching fish in the river to put a meal on the table. So that's a key issue as well. It's a problem. It's a serious problem, and it needs to be addressed with a coordinated government effort. You mentioned that it is not from a local source, the plant. Do they know where it originated? I cannot answer that question. I'm sure somebody with scientific knowledge would be able to, but to be honest, I can't give an answer to that. Maureen, thank you very, very much for your time, Maureen Stewart van Safe. Thank you for making time for us and bringing this problem to our attention. All the best with your work. Thank you so much, and thanks for hearing me out. Keep well, Maureen.
You too. Marine Stewart van Safe wat met ons gesels het oor daardie groot probleem wat in die Vaalrivier besig is om te ontvou. Dit bring ons aan die einde van vanmiddag se program. Baie dankie dat jy saam kyk. Dankie dat jy deel is van ons gemeenskap hier op Nuuspod. Asseblief onthou om te subscribe. Dit help altyd as jy subscribe om die kanaal uit te bou. As jy dit gedoen het, dan het jy geen ander verantwoordelikhede verder nie. Asseblief subscribe. Die res is alles bykomstighede en goed wat ek so met die verloop van tyd vir jou sal vra. Maar subscribe asseblief. Groetnis, ons praat môreoggend in 'n Stroomop weer met mekaar en ek gaan nou my dogter haal wat met Citybak hier in Nelspruit aangekom het. Groetnis. Onze stories agter die nuus.